Ons lees saam weer uit die boek Job. Verlede week het ek gewonder waaroor gaan ek vandag preek. En teen Saterdag toe sê ek vir Lien, ons het nou hierdie SMS gekry van Ernst se boodskap oor die misterie van lyding. Ek wil wag vir Sondag. Ek wil hoor wat Ernst preek. Miskien is dit 'n boodskap waarby ek moet aansluit. En ek het na die tyd in die konsistorie gesê, is die beste preek wat ek ooit uit die boek Job gehoor het. Was aangrypend. En toe besluit ek gaan 'n preek wat ek al voorheen hier gepreek het. Eintlik maar 'n verwerking van die preek. Party van julle sal seker onthou, so 'n paar jaar terug het ek gepreek oor bakens van hoop in die boek Job. Nou, ek het die boodskap so 'n bietjie uitgebrei intussen. En toe besef ek net maar, dit is vandag die tyd om oor hierdie gedeelte te preek, oor hierdie bakens te preek, wat aansluit by Ernst se boodskap verlede Sondag. Nou, hierdie preek het eintlik 'n geskiedenis. Dit was die eerste preek wat ek gepreek het na my oorlede vrou se dood. Ek het na hoop gesoek. Bakens van hoop. En ek het in die boek begin lees wat op die oog af nie 'n boek van hoop is nie. En toe ontdek ek, wow, dis 'n boek van hoop. Kom ons bid eers saam. Here, nou het ons die woord oopgemaak. Ons is in aanbidding. Ons is in afwagting en verwagting. U seën u woord. U eer altyd u woord. En ons weet hierdie woord is ook vir ons vir vandag. 2500 jaar na Job praat hy nog steeds met ons. Dankie Jesus. Dankie. Amen. Ons gaan net so 'n paar stukkies lees. Op die sykant van die afkondigings is die opsomming van die boodskap met die skrifgedeeltes wat ek gaan aanhaal. Job 1 vers 20. U ken die verhaal van al sy verliese. Toe het Job opgestaan en sy klere geskeur. Hy het ook sy hare afgeskeur. Daarna het hy op die grond gaan lê en gesê, sonder iets het ek in die wêreld gekom en sonder iets gaan ek daaruit. Die Here het gegee en die Here het geneem. Prys die naam van die Here. Onder alles het Job nie gesondig of God iets verwyd nie. 2 vers 10, daai laaste sinnetjie. Onder alles het Job met geen woord gesondig nie. Hoofstuk 3 vra hy soos ons maar gedurig, waarom? Kyk net by vers 11. Waarom het ek nie by my geboorte gesterf nie? Vers 12. Waarom was daar knieë om my op neer te sit, borste om my te voed? Vers 16. Waarom was ek nie maar 'n misgeboorte wat sonder meer begrawe is nie? Vers 20. Waarom moes God dan die lewenslig gee aan 'n man wat net swaar kry? Vers 23. Waarom die lewenslig gee aan 'n man wat vir hom geen pad vorentoe sien nie, 'n man vir wie God van alles afgesny het? Kan maar die
prentjies opsit. Dankie. Vir baie mense klink die boek Job soos 'n boek vol pyn en hartseer en depressie. En ek het die idee, dit is hoekom baie mense ook die boek Job vermy en nie die boek lees nie. Ja, dit is so, daar is baie pyn in die boek Job. En verlede Sondag het Ernst vir ons gewys hoe Job se vriende ook vir hom verwyd het en vir hom aanhoudend gesê het, maar Job, dit is jou skuld dat dit so gaan. Maar in hierdie lydingsverhaal, eintlik moet ek sê, tussen al hierdie verhale in die boek Job, is daar bakens van hoop. Ligbakens in 'n donker storm. Ligbakens in Job se stikkende hart. En die eerste baken wat ek raakloop as ek die boek Job deurlees, na alles wat met hom gebeur het, na al die verliese wat hy beleef, sê hy, die Here het gegee en die Here het geneem. Prys die naam van die Here. Dit is genade. Dit is genade om wanneer jy jou kosbaarste verloor het. Wanneer jy soos Job alles verloor het, om nog te kan sê, prys die Here. Het jy mooi gehoor waar ek die klem plaas as ek hierdie sinnetjie lees? Die Here het gegee. Die Here het geneem. Prys die naam van die Here. Dit is hoop. Dit is nie 'n noodlot waarteen ek my blind staar nie. Dit is nie 'n siekte of 'n ongeluk waarteen ek my bly blind staar nie. Maar ek kan opkyk en ek kan alles in die hand van God lê. En soos wat Job met 'n loflied in sy hart geleef het, toe dit goed gegaan het, so het hy met 'n loflied in sy hart bly voortleef, tussen al die waaroms deur. En dis die wonder van hierdie boek. Die waaroms, die worsteling met hierdie misterie van sy lyding, het nie die lofprysing uit sy hart geroof nie. Kon nog steeds met al die worstel vra, God bly verheerlik. Moet daarom nie skuldig voel as jy waarom vra soos Job nie, alhoewel ons nie altyd antwoorde kry op die waarom vra nie. Ek dink daar soms meer antwoorde op die waarheen vra. Waarheen wil God nou met my lewe, met hierdie verskriklike ding wat met my gebeur het? Maar tussen jou waarom en jou waarheen vra, tussen jou gevoelens van depressie, onthou, die Here het gegee. Ons het hom geloof terwyl hy gegee het. Mag ons ook die genade ontvang om hom te bly loof wanneer hy neem. In die tweede hoofstuk is daar 'n tweede baken. Ek noem dit aanvaarding. Job se vrou is kwaad vir hom. Sy sê vir hom, Job, kyk hoe sleg gaan dit met jou. Vloek God en sterf. Kry klaar. In die ou vertaling in die Bybel staan daar, hy het vir haar gesê, soos 'n dwaas praat jy.
Soos 'n vrou sonder verstand, sê hy vir haar. So praat jy vandag. As ons die goeie van God aanvaar, moet ons nie ook die slegte aanvaar nie. Ons het so baie wonderlike dinge van hom afgekry. En nou het hier 'n verskriklike slegte ding met ons gebeur. En ek het 'n idee, Job bedoel nie daarmee, God bedoel dit sleg met my nie. As ek dink aan Paulus se woorde in Romeine 8 vers 28, ons weet dat God alles ten goeie laat meewerk vir die wat hom liefhet. Hier gebeur 'n slegte ding met my. Maar uiteindelik weet ek, God laat ook uit die slegste ding wat met my kan gebeur, iets moois, iets nuuts groei. En daarby kom ons aan die einde van die boek. Maar kom ek aanvaar? As ek die goeie kan aanvaar, dan moet ek ook die slegte aanvaar, wanneer dit gebeur. Dit bly 'n baken van hoop, want ek weet, God bly in beheer van die proses. God bly steeds in beheer, wat ook al met my lewe gebeur. Want Jesus het gesê, kyk, ek gee hulle die ewige lewe. Niemand sal hulle uit my hand ruk nie. Al verloor jy bly in die hand van God. Die derde baken, Openbaring, hoofstuk 12 vers 22, hy gee lig in donker dieptes, hy maak donker plekke lig. Hoor hoe mooi staan dit in die ou vertaling. Hy openbaar dieptes uit die duisternis uit, en doodskaduwee bring hy uit in die lig. Dit is soos die donker dieptes, die dal van doodskaduwee van Psalm 23. Hy openbaar dieptes uit die duisternis uit. En weet julle hoekom het ek 'n kersie daar gesit en nie 'n prentjie van die son nie? Want hy openbaar nie alles vir jou op een slag nie. Selfs Paulus het gesê, ons ken ten dele, ons profeteer ten dele. Eendag sal ons ten volle ken. Maar hier in my donker diepte ontdek ek weer 'n klein bietjie meer van God. Dis waarom ek graag sê, Here, in my tye van trauma, in my tye van verlies en hartseer, moenie my trane te gou afdroog nie. Maak van my trane vergrootglase om u liefde en u genade beter raak te sien. Here, openbaar net vir my nog 'n stukkie van u self. Ek wil net naby u bly. Al is dit net 'n klein liggie wat ek raak sien. Vierde baken. Job sê, hoofstuk 19 vers 25, ek weet dat my verlosser leef. Tussen al die beskuldigings en verwyte van sy vriende deur. Tussen al sy waarom vra en worstel vra en sê, was ek maar liewerster doodgebore gewees, sê hy nogtans, ek weet my verlosser leef. En hoeveel te meer kan ons dit nie vandag sê, 2000 jaar na die opstanding van Jesus nie. Ja, Job lewe so 500 jaar voor Christus. Hy weet, hy leef. En die een wat leef word mens en sterf en staan op uit die dood, Paasfees, om te bewys, hy is die lewende God.
Hy is in beheer van jou lewe en dood en opstanding. Hy sê in hoofstuk 16 vers 19, selfs nou nog het ek 'n getuie in die hemel, hy wat vir my getuig is daarbo. Selfs nou nog. Selfs nou nog toe hy in sy diepste elende, in sy diepste swaar kry sit, selfs nou nog weet ek, God is in die hemel. Hy is my getuie dat ek aan hom behoort. Hy is my getuie dat ek sy kind is. Al sê my vriende ook wat met hulle teologie van vergelding wat erns ons van vertel het. Al sê hulle ook wat, ek bly 'n kind van God. Baken nommer 5. Hy het 'n verwagting. Hoofstuk 19 vers 26 en 27. Selfs nadat hierdie siekte my vel weggevreet het, sal ek nog lewe en God sien. Ek sal hom sien, met my eie oë sal ek hom sien, hom en niemand anders nie. Ek smag daarna met my hele lewe. In Johannes 3 vers 2 sê Johannes vir ons, wanneer Jesus kom, gaan ons hom sien soos hy werklik is. Ons weet nog nie hoe ons gaan lyk nie, maar ons weet, ons gaan verander word om aan hom gelyk te wees. Ek weet, ek sal hom sien. Op hierdie prentjie herken julle die ark, die verbondsark, die plek van ontmoeting, die ark met die gerubs daarop, die simbool van die teenwoordigheid van God in Israel. Daar waar Moses van aangesig tot aangesig met God gepraat het. Ek het die verwagting, selfs nadat hierdie siekte my vel weggevreet het, selfs nadat ek gesterf het as gevolg van hierdie siekte, sal ek hom sien. Wow, wat 'n baken van hoop. Petrus sê, nou het ons 'n lewende hoop op 'n onverganklike, onverwelklike, onbesmette erfenis wat vir ons in die hemel in bewaring gehou word. En hier is ons in die hand van God. Hy hou ons vas. Hy bewaar ons met die oog op die saligheid. Hy vat ons tree vir tree op pad na hom toe. En uiteindelik kulmineer hierdie hele verhaal en al die verhale van sy vriende in hierdie wonderlike ontmoeting. En gelukkig hoef ek nou nie ergens 'n preek te herhaal van verlede week nie, want hy het ons by die ontmoeting uitgebring. Hierdie hoogtepunt. Ja, Job het God geken. Hoofstuk 1 staan daar was niemand so vroom in die hele ooste soos hy nie. En hy het van al hierdie goed geweet. Hy sê, tot nou toe het ek net gehoor wat mense van u sê, maar nou het ek u self gesien. Erns het ons vertel hoe dat die Hebreëse betekenis in daai teksvers is, ek smelt voor God. En ek ontmoet hom, ek leer hom ken op 'n nuwe manier. Ja, Job het al hierdie goed geweet. Hy het so 'n wonderlike verhouding met die Here gehad. En tog in hierdie verskriklike trauma leer hy God weer eens van naderby ken. 'n Stukkie meer lig wat God aan hom openbaar het. En daar gebeur meer as een trauma in jou lewe. Dit is nie net een ding en is verby en jou lewe gaan aan nie. Ons lewe is dikwels soos die branders van die see, trauma op trauma. Maar dan is ons lewe ook soos wat ons in Johannes 1 lees. Ons het uit sy volheid ontvang genade op genade. Elke keer wat die trauma jou onderste bo slaan, is daar weer genade wat jou optel.
jy gaan aan. En die lewe gaan aan. Dit bring ons by Bakens 7, by die nuwe begin. Lentebloeisels, die teken van nuwe lewe na die dood van die winter. En die Here het Job se gebed verhoor. Nadat Job vir sy vriende gebid het, het die Here die omstandighede van Job verander en hom 2 keer soveel gegee as wat hy gehad het. 42 vers 9 en 10. Job se fokus verander van sy eie omstandighede na sy vriende toe. Hy sien sy vriende se geestelike nood raak. En hy begin vir hulle bid. En die oomblik toe dit gebeur, toe gebeur daar iets anders in sy lewe. En sy lewe is totaal 'n nuwe begin. En nou wil ek nie vanoggend vir jou kom sê, jou nuwe begin gaan ook beteken dat jy 2 keer meer gaan kry as wat jy verloor het nie. Met Job het dit so gebeur. Maar wat ek met my hele hart glo, wat die Here vir ons sê, daar is 'n nuwe begin na jou trauma. Daar is 'n nuwe begin na hierdie nuwe ontmoeting wat jy met hom het. Kom gee jou lewe. Kom gee jou wêreld in die hand van God. Hy wat gesê het, niemand sal hulle uit my hand ruk nie. 7, die volmaakte getal. Die volmaakte Here. Die volmaakte bron van hoop. Amen. Kom ons bid saam. Here, ons wanhoop so maklik. Ons wanhoop so dikwels. En nou, Here, bid ons die woorde waarna ons nou gaan luister wanneer die preestols gaan sing. Vader, vat my hand.